Kari, goeiemiddag, vertroud gaan baie baie goed. En man, baie baie dankie vir die boodskap. Ek het hom nou net klaar geluister. En joh, ek wil vir jou sê, ek luister hierdie boodskap en raak ek skoon opgewonde vir jou part. Weet jy wat? Ek wil vandag vir jou sê dat jy het in 'n kwessie van 'n paar weke het jy verskriklik gespring in jou lewe. Jy het verskriklik gespring. Jy het baie geleer. Jy het bevryding ontvang, jy het verskriklik baie wysheid van die woord dadelik ingedrink, en weet jy wat net, die manier hoe jy praat, veral in die laaste stuk van die kamera, van die persoon, hoe die Here jou tig en leer, hoe om 'n persoon in liefde terug te beantwoord, volgens, soos hy jou leer, dit wys vir my, weet jy, jy praat so met soveel wysheid, nee, en het sê vir my dat die saad wat so in jou hart geplant is, dat God kunstmis in water gooi, dat die Here jou forme maak, soos hy jou wil hê, en hy is besig om jou groot te maak, dat ek vir jou sê geestelik, miskien drink jy nog so 'n bietjie melk, maar ek kan vir jou sê, hy is besig om vir jou stukke vleis te voer, nee, wat jy in jou lewe nie gesien het nie, en Jesus, ek is net verskriklik opgewonde om te kyk waar die Here met jou heen gaan. En ek dink net dit is overwhelming. Dit is outomaties, as ek dit nou in Engelse woorde kan. Dis waar jy jouself beleef, wat in 'n kwessie van 'n paar weke het jy nie, Vader, jy het op water geloop. Ek bedoel, jy het nie net 'n hele ander leerstelling gaan luister en gaan kyk wat jou vang. Jy het dit ingedrink, opgesom, by mekaar gesit, en deur dit alles het jy nog gebedsaak, het jou eie uitdagings by die huis, en jy het nog Hebreëse klasse, en weet jy wat, jy rock and roll. En ek wil vandag vir jou sê, weet jy wat, terwyl ek na jou goedjies luister, dan luister ek na 'n man, dan dink ek aan 'n man soos ou Moses, toe die Here hom opgeroep het om 'n hele volk uit Egipte uit gaan uitlei. Weet jy wat, jy weet self hoe daai man geritereer. Ek dink hy het hom boeglam geskrik op daai berg. En weet jy wat, dit is vir hom te veel. Hy het reguit gesê, hy is nie mans genoeg om dit te doen nie. Hy kan dit eenvoudig nie doen nie. Dis hoe hy homself gesien het, hy kon nie goed gepraat het nie, en alles wat daarmee gepaard gaan. En weet jy wat, die Here het vir hom ondersteuning gegee, en hy het gaan rock and roll. Ek bedoel, die Here het hom in staat gestel met wonderbaarlike wonderwerke om sy gesag, autoriteit aan die mense, sy volk en alles te wys. Maar luister, die God het my opgeroep. Geen mens kan al hy wonderwerke doen en die plaas doen as God se seën nie oor jou is nie. En weet jy wat, dis verskriklik, hoe kan ek vir jou sê, lekker om te kan sien hoe die Here daai man gebruik het. En hy het homself gesien as 'n no-go area. Ek gaan dit nie kan doen nie. Die mense gaan vir my lag. Hoe kan jy my na die koning toe stuur? Dieselfde God stuur jou vandag nie eers kerk toe nie. Hy stuur jou sommer na Cyril Ramaphosa toe in sy hele kabinet regering. Wat dink jy daai ou gedink? Wat dink jy het Moses gedink? Dink jy hy verwag 'n rooi tapijt? Nee. Daai hele die farao in Egipte, almal sou vir hom gelag het. Hoor hierdie ou, waar val hy uit? Verstaan jy, en outomaties het hy nog 'n appel gehaard om met hom te deel, omdat hy een van die Egiptenare doodgeslaan het. Verstaan jy, jy kan jou dink in die vrees, wat hy homself, hy was in 'n hoek vasgedruk, en hy sê, Here, nee, hierdie is te veel vir my, hierdie juk, hierdie, dit is te swaar, ek kan dit nie dra nie, en hy het allerhande vrees, het op hom opgekom, en dis mos ou Satan, wat hom ook nog traai stophok, en hy wil dit eenvoudig nie doen, en die Here het vir hom sê, jy gaan dit doen, en God het hom die gesag autoriteit gegee, om dit te doen, omdat die Here hom gevul het met die Heilige Gees, en hy het, weet jy wat, om mooi te dink, was Moses nog 'n moordenaar ook. Verstaan jy, hy het nog moord ook gepleeg, en God roep 'n moordenaar op, om sy volk uit Egipte uit gaan lei. En weet jy wat, het hy 'n sukses gemaak daarvan? Ja, hy het 'n ongelooflike groot sukses daarvan gemaak. Toe hy dink hy kon nie, toe het God deur hom gewerk, en God het homself deur hom verheerlik. Ek bedoel, hy was God se vriend genoem geword. Ek bedoel, hy het saam met die Here gedeel, bo in die, vir 40 dae, 40 nagte was hy saam met die Here. As hy terugkom, dan gloei hy van skitter, soos die krag van God deur hom, die heiligheid deur hom gemanifesteer het. En vertel jy, en hoe hy
een hals of iets oor sy, een sluier oor sy kop moest getrek het as hy by die mense kom. En dit sê jou nie die heiligheid van God en die kracht van God en waarvoor die Here ons natuurlijk oproep. Verstaan jy, dit is ook wat ek vir jou sê, jy sien net een gewone Christen wat een kopie koffie drink en een koeksister eet op een sonnag en weet jy wat, verder gaan jy aan met jou bykie werkies en jy kry jou salaris en so bou jy maar op tot jy een dag omval en jy gee die rest vir jou kinders nie. Jy het een roeping. Jy het een roeping soos Moses, jy het een roeping soos Esther, jy het een roeping soos Jeremia, Jesaja, Jesus, Paulus, Petrus, jy het een roeping gekry van die allerheilige God wat bo op sy troonstoel sit en die Heer het geweet, jy is goed genoeg daarvoor, jy is suiwerheid en heiligheid, jou lichaam, dit is ook hoe God wil, jy moet ordentlik eet, want jy is een suiwer offer vir God, jy is een maagd, vertel jy is een geest met geen ander man gedeel, jy is een suiwerheid, en weet jy wat, die Satan sit allerhande gedagtes in jou kop van, ek kan nie, ek wil nie, ek mag nie, ek wil nie mense sien nie, ek wil wegkruip. So jy klink amper soos Moses vir my, jy kan nie praat nie, jy skaam vir mense, jy is bang, wat gaan die koning met jou doen, want jy nog een Egiptenaar ook nog doodgeslaan, jou het jy nogal die attitude in jou hart, om een volk daar kom uitlei, en dis hoe kom hulle toe nog zwaarder vir die Israëlieten gemaakt het in Egypte, omdat Moses hierdie belaglike verwachting geskep het van geen, verstaan jy, hy kom met een versoek daar, dat die volk uittrek, jy kan dink hoe die faroe en hoe sy Egiptenaars om uitgelag en die kracht van God wat deur hy man gemanifesteer het, die rest is net geskiedenis, jy weet het self. Nou, weet jy wat, dit is nie een makkelike werk nie, en Moses het dit ook vir ons kom wys, dit is nie een makkelike werk, daar het hy ook maar foute gemaakt, ook opstandig geraak teenoor die mense, omdat die laste swaar geraak het tot hom, en hy het die rots geslaan op die einde van die dag, omdat hy opstandig geraak het teenoor God. Ek dink die ou was net siek vir alles, en weet jy wat, hy was soos een spyker in die muur, omdat allemaal hulle probleme die hele tyd op hom gepak het, en hy spyker uit die muur uit geval, en dit wat ek wil vir jou sê, in my bediening ook, jy is een spyker in die muur, en jy moet toelaat, hoeveel gewig mense op jou skouers plaas, en wat nie, want as jy te veel gewig dra, gaan jy ook uit die muur uitval, en dit wat ek wil vandag vir jou sê, dat, weet jy wat, ek het gesien die tyd toe die Heer in my Limpopo toegesê, jy dink jy kan nie, tot jy daar instap in die kerk, en vat hy geest van God oor, en hy doen die praatwerk, en God maak mense ontvanklik, hy oortuig hulle die kracht van die Heilige Geest, daar was twee meisiekinder wat verkracht was, nee, ek het vir hulle gebid, ek het God vertrou, om hulle tenminste net vir die verkrachting verlos en vry te maak, verstaan jy? Nou, ek wil vandag vir jou sê, moet nooit Godse teenwoordigheid in jou leven onderskat, jy moet het nooit doen nie, en weet jy wat, ek dink dit is net overwhelming vir jou, dit is net te veel goed in 'n kwestie van 'n kort rukkie, wat met jou tans gebeur, maar ek wil vandag vir jou sê dat, weet jy wat, vat alles stappie vir stappie, dit is die grootste fout, ek bedoel, my eie vrou doen dit ook partykeer, wat sy fout word, nee, wat sy foute maak, wat sy te veel goed ver uit, vooruit probeer kyk, nee, dan raak het te veel van, ek bedoel, sy is die broodwinner, nee, hier trek ons even skielik in 'n kwessie van 2-3 maande begin ons hele lewe verander, nee, ons trek in 'n huis in, ons teken kontrakte, verstaan jy, en sy het nog net een kontrak van januarie maand wat sy moet voorsien vir die huis, verstaan jy, en sê ek van los, dit vat alles stappie vir stappie, want Satan is met haar ook bezig om haar in vrees en angst te dompel en haar te probeer die mekaar maak, vooral met die huis, want Satan wil hê ons moet foute maak, so dat hy kan kom kapitaliseer en die mat onder ons as huisgesin uitdruk, en hy het homself totaal en al, net met die huis alleen, het hy homself totaal en al gemisgis, en die Heer het vir ons natuurlijk het die Heere vir ons deurgekom, en ek wil vandag vir jou sê, jy weet wat, dit is die grootste fout wat ons as mens maak, hoor wat ek vir jou sê, jy probeer te ver vooruit kyk, jy kyk na een muurshoop, en weet jy wat maak jy daar van, een berg, Satan sê vir jou, sien jy daar door aan die kant, jy is te dun en te min man, jy kan het nie doen nie, maar weet jy wat, Satan wil hê, jy dink, jy moet in jou eie kragte, moet jy daar oorwinning gaan behaal, en dit gaan nie gebeur nie, verstaan jy, dit is die geest in jou wat het deur jou doen, en dis hoekom Johannes die Doper gesê het, jy moet minder word, en God moet meer word deur jou, die eie ek,
Daar is nie een groter vijand in die lewe as die eie ek nie. Want jou eie ek sê vir jou, ek is te bang om in die kerk te kom. Ek is te bang om met mense te praat. Ek is te bang vir koert. Ek is te bang om klavier te speel. Ek is te bang om naar die dominee toe te gaan. Ek wil net in die grot sit. Ek wil net daar bo op die berg sit op my eie en ek wil net bid. Dit help jy. Baie mense wil net bid in gees en in vlees wil hulle niks doen nie. Waar die Here vir jou die geleentheid sê, kyk hoe wat openbaar die Here vir jou. Hy laat jou nie net bid in gees nie. Hy laat jou optree in vlees ook en jy profeteer. Hy leer jou. Jy gaan voor die kamera staan of jy gaan binnen die kerk tussen mense staan en in gees gaan hy jou lei. Hy gaan vir jou sê wanneer praat jy? Wanneer bly jy stil? En weet jy wat? Maak nie saak wat Satan deur ander mense spreek om jou af te breek nie. Die woord sê Spreuke 26:2 sal voel verby jou gevlieg kom, so sal 'n vloek verby jou vlieg kom en jou nie tref as jy dit nie verdien nie. Nou glo dit. Glo dit, staan op die woord van God. Jy weet wat, ek ook, hier soos ek vandag. Weet jy wat, ek kan nie vandag vir jou sê ek het nooit opstandig geraak nie. Ek het soos Moses ook al opstandig geraak. En jy kan die Here gaan vra. Ek maak baie foute, baie foute, en ek raak baie keer opstandig teenoor die Here oor my situasies, want trust jy my, kan die Here vra, ek gaan deur baie groot aanvalle hier buitenkant, ek het nie, my bediening is nie maanskyn en rose nie, Carly, ek word gehaat en ek word aangeval in elke afdeling van my lewe, my hele lewe, elke afdeling, noem het, gezondheid, finansies, vriende, vriendinne, vriend, familie, ach, you name it, nee, in elke afdeling word ek aangeval in my lewe, my huwelik, in my kinders, ek het uitdag my ouers, verstaan jy, dis hoekom ek vandag vir jou sê, dat die Here kan dit vir jou bevestig, is nie dat ek leens praat nie, ek het ook al baie keer, raak ek opstandig teenoor die Here, en ek raak vies, verstaan jy, want weet jy wat, ander mense die roem, van Christenskap, soos byvoorbeeld om Angus Bachan, hy die roem van Christenskap, hy toer die hele wêreld rond, oral waar hy kom, word hy ontvang, verstaan jy, hy het verskriklik seën oor sy bediening, hy ken soveel Christene wat hom ondersteun, vir hom bid, hom bemoedig, en gaan waar hy gaan, verstaan jy, ek het nie sulke mense nie, want weet jy wat, baie mense wat op my pad kom, is daar om my tot te val te bring, omdat ek in die dieper geestelike aspekte werk, wat jy niks en niemand kan vertrou, nou dink ek vir myself, die man, het die roem van Christenskap, hy het alles wat lekker is, en hy geniet wat hy doen, hy is die hele wêreld vol, en soveel liefde wat hy ontvang, en finansiële ondersteuning, en hy bly op 'n plaas, hy het soveel liefde, hy het soveel ontvang van God af, en hier kom ek is nou maar die ontlasting op die gras, ek is nou maar die stuk hond wat hy weggooi een kant, ek weet het klink hard, maar weet jy wat, nee, jy hierdie goed, nee, is verskriklik flippend, dit is baie diep, en weet jy wat, ek het al so met God amper beklei, opstandig geraak, kan ek nie verstaan, hoe gooi my so vir die varken nie, maar weet jy wat, verstaan jy, ek is al wat, op 56, 57 maande, wat ek in hierdie tydperk is, en die Here sal jou sê, wat die tydperk het in my geplaas, ek kan nie met God praat, soos jy met hom praat, jy weet, jy kan nou in jou kamer gaan sak op jou knie, en jy kan met God praat, ek het nie die luxury nie, verstaan jy, en God het dit toegelaat vir die doel en die rede, maar ek moet dit aanvaar, ek moet dit al aanvaar vir amper 60 maande in my lewe, en dan moet jy elke dag gesonde blom wees, en sterk wees vir ander mense, jy moet hierdie bediening doen, en 'n voorbeeld stel vir ander mense, verstaan jy wat ek probeer vir jou sê, my bediening, is nie maklike bediening nie, dit is nie, ek kan jou nou al sê, nee, dit is 'n harde bediening, dit is nie grappies nie, maar weet jy wat, God het dit op my pad gesit, vir 'n doel en 'n rede, en al verstaan ek nie altyd alles nie, al kan ek nie met God op die oomblik praat nie, wil ek vandag vir jou sê, God weet wat sy doen en sy plan is vir my, en al raak ek partykeer omgekrap, al stel ek om soms te leer, en ek, partykeer is al seker maar tye, wat ek om ook sy naam bietjie in oneer bring, deur uitsprake wat ek maak, en negativiteit, en dood en vervloeking, wat ek ook maar partykeer uitpraat, nee, ek maak ook foute, maar ek kan vandag vir jou sê, die Here is lief vir my, en hy weet, die passie wat ek kom aan bid en dien, en ek weet hy saam met my, en waar hy my stuur, of hy met my praat, of hy nie met my praat nie, weet ek, sy naam is op die spel, alright, sy naam is op die spel, en waar ek gaan, klim ek uit die boot uit, verstaan jy, God het nou die mag, om my te sink, of om my te verheerlik voor mense, verstaan jy, hy die mag om dit te doen, verstaan jy, daar is geen gunstes en gawes in my pad, wat ek saam met die Here stap, dat ek vir jy sê, jy kan vir God vra, ek gaan deur massiewe aanvalle hier buiten, maar weet jy wat, ek weet daar is 'n wiel wat draai, en eendag is eendag,
zal ik mijn vrug en sien ook krijgen. Hier is werk om te doen hier buiten. Weet je, die dag wanneer je aanvaar, dat weet je wat, het gaat niet meer oor Koert Jordaan, het gaat niet meer oor jou nie. Dit gaat oor God, het gaat oor hom, oor alles. Dan weet je wat, dan maak God jou voeten sterk. En jij aanvaar dat jij misschien vandaag een menselijke oor die gemoor van die aarde is. Maar weet je wat, enig as ek daar boe in die troonkamer kom, is daar een plek wat voor mij wacht, nee. En die Heere sal my omhels, hy sal vir my sê, my kind, jy het my so trots gemaakt op aarde, jy was gehoorzaam, jy het die gemoor van die lewe gehaard. Maar weet je wat, jy het my bly verheerlik, jy het my bly aanbid en dien. En dit is wat Satan wil doen. Ek het verskrikkelijk wysheid van God ontvang, nee. En hy wil my stop. Hy wil my stop om hierdie woord van waarheid uit te brengen aan die wereld hier buiten, want dit wat ek gaan praat, vooral wanneer die Heere vir my opdracht gee, gaan baie mense op hulle knie laat sak, baie mense gaan anders te kyk na die wereld, baie mense gaan anders te kyk na die Bybel, hulle gaan hoor wat ek sê, verstaan jy, en deur die woord kan God baie mense stop om verkeerde foute te maak, om reg in eie hande te vat, en dit wat ek vandag vir jou wil sê, Satan probeer alles wat hy kan, om my te blokkeer en te stop, en weet jy wat, hier sit ek vandag vir jou, weet jy wat, ek het klaar vrede in my lewe gemaakt, ek sal nooit een ryk man op aarde wees nie, ek het klaar vrede gemaakt, dat ek enige tyd van die dag my lewe kan verloor, ek is een offer vir God, wat die Heere van my verwag moet ek gaan doen, al kos het met my lewe, dan is dit so, maar weet jy wat, solank hy verheerlik word daarvoor, en so, as ek as offer, as mens, baie ander mense kan lei tot hom toe, dis waarvoor ek is, en ek kan gaan, en ek kan die klap op die wange vat, van baie mense wat nie wil luister nie, maar ek bring die woord, en ek breek die woord op, soos hy dit vir my gee, weet jy wat, denk jy daar was die tye wat ek opstandig geraak het, denk jy nie daar is tye wat ek gesê het, weet jy wat, ek is bezig om my tyd te mors, ek is bezig om my tyd te mors, God wil nie met my praat nie, weet jy wat, sit jy partij keer woord van wysheid op Facebook blad, dan sê jy net twee ouwens, kyk daarna, jy kry absoluut, my bediening, jy kry absoluut geen ondersteuning nie, hoor wat ek vandag vir jou sê, ek dink daar is een of twee mense wat so af en toe miskien R1000 inbetaal wat my ondersteun, verstaan jy wat die Heere gebruik om vir een wederweer te sorg en om natuurlijk my internetkostes te betaal en sulke type goed. En baie kere dan kry ek ander geldjies wat die Heere gebruik om my uit te stuur of my te help, soos met my dokterskostes, nou dag met die specialist. Maar jy kry nie, ek kry nie ondersteuning, jy het nie ondersteuning, jy het nie mense wat soos Angus Bagham wat jou dag en nacht dra en finansieel ondersteun en weet jy wat, hulle kyk anders te na die woord. Hy die roem van Christenskap, ek het dit nie, ek gaan die lewende hel vir my bediening, want ek het Jesus se bediening ontvang, jy kan die Heere vraag, Jesaja 42, jy kan het gaan bevestig met Lukas 4, 18 en 19 en Jesaja 61 vers 1 en 2, dit is my bediening, dit is waarvoor God my opgeroep het, en weet jy wat, so dit vir jou moet een eer wees vir waarvoor God jou opgeroep het met Israel, so is dit vir my een eer, en weet jy wat, ek het miskien die optie, om totaal en al vir die Heere te sê, ek weier om dit te doen, weet jy wat gaan gebeur, jy gaan dit vir jouself moeilik maak, hoor wat ek vir jou sê, soos Jona, toe Jona nie luister wat God wil sê vir hom, en wat het gebeur, hy is deur die walvis ingeslik, en dit wat ek vandag vir jou wil sê, nee, dat, daar is soveel voorbeelde, vooral in Rigters, Gideon, daai ouwens, wat gesê het, maar ek is te min om hierdie werk vir God te doen, ek is te min om vir die Israel te gaan veg, of hulle om hulle leiding te gee, verstaan jy, daar was hoeveel ouwens, daar was soveel voorbeelde in die Bybel wat mense net gesê het, weet jy wat, ek is nie goed genoeg nie, Here, kies iemand anders, ek is net nie genoeg, ek is nie opgewassen nie, dan gebruik die Here daai persoon krachtig, om een groot deurbraak in die Bybel te bring, en oorwinning vir sy volk, en vir sy koninkryk, en ek wil vandag vir jou sê, die eie ek van jou, sal moet begin een kant staan, totaal en al een kant, en dit is, kom ek vertel jy, dit is moeilik, weet jy wat, nee, die hele feit van, jy moet in jouself stel, so dat Godse gees, 100% dier jou kan manifesteer, dit is nie grappies nie, dit is nie, weet jy wat, Satan het al probeer moeilikheid bring, tussen my en my seuns en my huis, nee, hier dan die eie ekkie, dan vat hy oor, weet jy wat, dat hy my so opstandig maak, en woed het en kwaad, ek wil later nie eers my kind vergewe, en ek het niks gedoen nie, ek, hoekom moet ek my kind om verskoning vraag, as hy die hele tyd die moeilikheid in my met disrespect hanteer, weet jy wat, as ek kwaad en woedend, en jy skree en jy gaan aan, weet jy wat, waar is die arrow met, jy weet wat, tot ek lekker rustig geraak het in my emoties,
Dan ga ik op kamer toe en ik ga raak stil en ik bid. En ik zit myself en ik zeg: weet je wat, ik kan nou naar 4 mensen luisteren hier waar ik nou zit in die kamer. Ek kan naar Satan luister, wat voor Satan nie moet gebeur. Ek en my kind moet soos varken met mekaar bekleim, mekaar haat en nooit vergewe nie. Ek moet hom wegjaag by die huis. Dis wat Satan wil hê. Dan kan ek naar myself luister. Die eie ek sê vir my, ek sal nie knie buig nie. Ek sal nie vir hom om verskoning vra nie. Hy het met my nonsens gesoek. Ek sal nie, ek sal jou wys, ek sal nie. Alright, nou is jy hardkoppig en alle wat daarmee gepaard gaan. Dan kan jy natuurlijk naar ander mense luister. Verstaan jy, dit is nou, wanneer ander mense naar toe kom en sê, Jannie, hy verdien het, en weet jy wat, hy moet nou maar op sy eie manier, ja, gewoon sommer weg, laat hy sy eie kop gaan volg, hy wil ons nou meneer wees, so laat hy nou daar buiten gaan leven op sy eie, en dan, ja, hy sal op die harde manier leer. So ek kan naar ander mense luister, of ek kan stil raak in jou stem, vir die Here vra, Here, ek worry nie, wat die eie ek sê, of wat enige persoon hier buiten sê, ek wil doen, wat die Heilige Geest vir my sê, wat u wil hê ek moet doen, en weet wat, as die Here vir my sê, doen dit, doen dit, doen dit, doen dit so, en al doen ek dit, al moet ek die een wees, wat onverskoning vra, al het ek nie eens moeilikheid begin nie, al wees ek die minste, as ek nog altyd vir die Here geluister het, na die stem van die Heilige Geest, het ek oorwinning behaal, altyd, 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 en so het Satan al hoeveel keer aanval op my, en my gesin en familie geloos, dan kom hy nie reg nie, Kari, en weet jy wat, nou ga je van my seker vraag, maar jy kan dan nie in Godse stem hoor nie, hoe maak jy om deel? Dis wanneer ek en my vrou saam bid, wat ek vir my vrou sê, ga raak stil op jou eie, kryf vir my woord, my kees is om na God te luister, nie na myself en na ander mense, na Satan nie, laat die Here vir my sê, wat moet ek doen? Ek het nog steeds die kees, of ek in die boot uit gaan klim, en dit doen soos die Here vir my sê, en elke keer nog, elke keer, as hoeveel voorbeelde wat ek vir jou kan sê, elke keer nog, as ek het gedoen het soos die Here vir my sê, het ek groot oorwinnings behaal. En ek wil vandag vir jou sê, ek is 7 jaar in bediening, nog nooit, maar nooit het God my gelos in moeilike tye. Ja, ek kan nie God se stem vanaand hoor nie. Ja, ek het al baie opstandig geraak en kwaad vir hom geraak. Ek was al baie moedeloos. Weet jy hoeveel keer wil ek staan op vir Jesus toegemaak het, want het voel of die Here my vir die varke gooi. Dit voel of ek die stuk ontlasting op die gras is. Weet jy wat, daar's absoluut niks voordeel van my om in hierdie 7 jaar die Here te gedien het nie. Ek sê vir jou, ek het 'n moeilike pad. Ek is hel deur elke dag van my lewe. Daar's geen voordeel vir my in om die Here te gedien, behalwe om te weet my naam is in die boek van die lewe en ek gaan hemel toe as God my kom haal nie, maar fisies voordeel, niks, absoluut niks. Ja, ek het al baie gesien wat die Here hier buite doen en ek het al wonderwerke gesien wat hy doen en demone uitgedryf van alles, maar dat ek vir jou sê, daarvoor is 'n prys om te betaal, my meisiekind, jy gaan deur baie, jy gaan deur hel op aarde, dat ek vandag vir jou sê, maar weet jy wat, die Here weet in my hart, hoe lief is ek vir hom, en hy weet, hy sien my insette, my gehoorsaamheid raak, hy ken my beter as wat ek myself ken, en hy weet, ek is nie op 'n goeie plek, is nie lekker, dit voel as die Here nie meer met jou praat, en as jy nou stem, en jy kan met die Here praat, kom ons sê die Here draai die volume knoppie sagter, en jy het geen verhouding meer met God, jy kan nie met God praat nie, dan sit jy jouself, en sien jy waar jy jouself sien daarna, hoe voel jy van daar, of hoe voel jy, of jy gaan verder gaan koop, en weet jy wat, dit waarin die Here my gesit het, amper 60 maande terug, weet jy hoekom het hy dit op my pad gesit, want hy weet ek kan het hanteer, 1 Korintiërs 10 vers 13 sê die Here, hy sal nie toelaat jy buiten jou vermoë, jou kragte beproef word, hy gee vir jou uitkoms, en die uitkoms is Jesus Christus, die bloed, die kruis, die naam van Jesus is teen Satan en sy hele bose koninkryk, en ek weet dit vandag, al verstaan ek nie altyd alles, al gaan ek deur hoe groot aanvalle en beproewe verdrukking, waar ek swak is ek eindelijk sterk, en word God in die hemel verheerlik, en dis al wat saak maak, 2 Korintiërs 10 vers 17 en 18 sê die Here, weet jy wat, as ons roem, moet ons in die Here roem, die een wat die beproeving deurstaan, is nie die een wat homself prys nie, maar die een wat deur die Here geprys word, weet jy wat, Kari, ek wag vir daai dag, ek wag dat ek my oorwinning behaal, wat die Here weer met my praat, en hy sê, my kind, dit het moeilik gegaan, ek weet, partykeer was jy op jou knie, partykeer was jy nie net op jou knie, jy was op jou heupe, maar weet jy wat, jy het opgestaan, en jy het my verheerlik, en jy het hierdie vyand, hande 4 voet aangevat, jy het geglo in dit wat jy glo, jy het die geest van God toegelaat om die werk deur jou te doen, ek het 'n woord van wysheid na die tafel toe gebring, vir miljoene mense hier buite, dominees, pastore, lede van Christusse gemeente, reg rondom die wêreld, al doen ek het net vir Afrikaanse mense, maar Engelse mense kan het opsom soos jy, en het verder vat Israel toe, of waar die Here jou stuur, jy het dit,
Jy het gevat, jy het gehoor, jy gaan daarmee. Hoeveel ander mense kan hoor wat ek praat, wat die Here op my pad stuur? Weet jy wat, soos ek met jou gewerk het, so werk ek tans met 2-3 mense wat op my pad gekom het. Almal op hulle eie spesifieke manier en tyd. En dit wat ek vandag vir jou sê, dink jy Satan gaan vir my rooi tapijt uitrol en vir my blomme en chocolates gee omdat ek hierdie werk doen? Nee, ek is bezig om sy slaai te krap. Ek is bezig om hom te openbaar vir wie hy werklik is. Ek is bezig om vir die kerk reg om die wêreld te wys, waar sit julle probleme? Hoekom lyk die land in die wêreld so? Vertel maar die beste van alles. Ek is 'n boodskapper van die allerheilige God. En waar die Here my gebruik, al gebruik die Here my om 10 mense na hom toe te lei, al gebruik die Here my om miljoene mense na hom toe te lei. Dit sal altyd 'n eer en 'n voorreg wees, want ek weet waar my krag vandaan kom. Ek weet hoe lyk jy daar vanmôre in die karry. Ek weet nie wat God se bediening vir my verder van hier af voortoe. Ek kan môre my lewe verloor, ek kan dit die einde van die jaar verloor, ek kan dit volgende jaar. Ek weet nie wat God wat vir my wag nie. Maar ek kan vanaf weer sê, ek trek my skoene aan, elke dag, en my gordel van die waarheid, en vertaai my swaard, en my skuld van geloof, vat ek elke dag, en ek sal die Here loof, Here prys, tot op die einde toe. En ek wil vanaf weer sê, dit is nie maklike job hierdie nie. Ek het nooit in my lewe gedink, Christenskap sal vir my soveel uitdagings bring. Ek sê vandag, ek gaan deur hel, vir my Christen geloof, vir die keuse wat ek 7 jaar in my lewe teruggemaak het. Daar is geen maanskyn en rose in my bediening nie, dat ek vandag vir jy sê, jy is die gemors van die wêreld, jy is die stuk ontlasting op die gras, jy vir my op 'n stadium gevoel of die Here my vir die varke gooi, want het voel, ek is alleen. Maar weet jy wat, ek weet die versekering wat ek ontvang het, en weet jy wat, in jou eie privaat lewe kan jy baie keuse, kan jy partykeer maar bietjie wêrelds optree en praat, maar as dit by jou bediening kom, doen die Here die praat wat deur my gebede dra soveel krag, en hier's baie werk om te doen hier buite. En ek weet die wiel draai. As ek kyk na Job 42, hy het ook sy seën ontvang, die Here dubbelvoudig hom geseën. Ek weet nie, ek kan in hierdie tyd kan die Here my oprig, hy kan my seën, hy kan wonders deur my doen as mens. Ek vertel jy met die gees van God wat in my is, of ek kan my oorwinning eendag in die hemel ontvang. Ek weet nie, die Here sê maak vir jou skatkis in die hemel by mekaar. Maar ek weet elke dag wat ek my oë oop maak, ek gaan alles oor genade, Kari. Maar weet jy wat, ek het 'n keuse. Ek het vandag gekies. Ek kan staan op vir Jesus vandag toemaak. Ek kan vandag vir almal sê, weet jy wat, ek kan eers God se stem hoor, ek moet ander mense help, maar ek kan eers myself help, ek kan eers met God praat nie, hoe werk dit? Maar so die Here vir my kom leer, hoe lyk die een liggaam van Christus, en hy het vir my kom wys, mannetjie, Christenskap gaan nie net oor jouself nie, ons is deel van die bruid van Jesus Christus. En weet jy wat, nou nog maak my vrou partykeer ook maar foute wat sy gemislei word en of nie reg luister nie of vertaai, maar dit word ook soms toegelaat, want so hou die Here haar ook op pad tone en die Here vorm en maak haar reg vir die pad wat wag. Vertaai, sy het ook keuses en besluite wat sy moet maak. Ek bedoel, dit wat sy doen vir die Here, sy verheerlik die Here weer met haar werk wat sy doen. Sy het wonderlike wysheid gekry in die werk wat sy doen en sy verheerlik God daardeur, maar sy is ook outomaties die lewensaar van ons perseel of van ons huis. En dit wat ek vandag vir jou wil sê, jy weet, partykeer kyk jy dinge verkeerd. Partykeer voel jy die berg is vir jou te swaar. Maar wat jy nie verstaan nie, nê, is dat jy moet onthou dat jy geestelike krag agter en om jou het, wat om jou is, wat jou ondersteun, engele van God wat by jou is, wat jou beskerm in gees. En die Here vat oor, as jy vir die Here sê, sit 'n wag vir my mond, knoop my tong, sit 'n wag vir my mond, dat ek net sal praat wat van jou afkom, dan vat God oor. Dan Spreuke 18:21 sê die Here dat lewe en dood is in die mag van die tong. So as jy vra en vir jou sal gegee word, so vra vir die Here, gee my krag om te gaan vooruit. Sit jy die woord op my tong, doen jy die praatwerk oor my, en die Here het gaan saam met jou. En as enige persoon jou aanval, of het 'n predikant is, of 'n sanger, of 'n ou nie, wie hy ook al is, as Satan jou deur daai mense aanval, weet jy mos nou om in gees te kyk, en die Here gaan jou natuurlik lei in waarheid. So, ek wil vandag vir jou sê, onthou, ek het dit van die begin af vir jou gesê, hoe nader jy kom aan die Here, hoe meer uitdagings en aanvalle gaan jy hê. Jy gaan, dis nie 'n maklike job hierdie nie, maar die Here sê jou die krag gee, en onthou, dit bly altyd 'n eer en 'n voorreg om 'n boodskapper van God te kom, geseënd is hy wat in die naam van die Here kom, verstaan jy dit wat ek vandag vir jou wil sê, dit bly 'n eer en 'n voorreg om te dink die Here het daai
daai verantwoordelijkheid op jou skouers plaas en hy weet, hy het jou geskape, hy het die skepper van hemel en aarde, hy het dit in jou hande gesit om te sê, weet jy wat, nie jy nie, maar my gees in jou gaan hierdie werk deur doen. Daai selfde gees wat in jou lewe is, die gees wat vir Jesus uit die dood het dat opstaan het, wat kan die Here deur jou doen? Johannes 14:12, gaan lees daai skrif, Johannes 14:12, ons sal doen wat Jesus gedoen het en nog meer. God kan enig iets deur jou doen, en dis hoekom, weet jy wat, in een kwestie van een paar weke het verskriklik baie dinge in jou leven gebeur, verskriklik baie dinge. Jy het soveel geëet en soveel ingeneem en jy is verlos en vrygemaak, maar weet jy wat, al die jare het Satan partytjie in jou leven gehou, lekker partytjie gehou, nee. Weet jy wat, nou is dit jou kans om op te staan as koningskind, nee, om te gaan waar God jou stuur en te sê, weet jy wat, Satan, jy, vir 'n paar jaar in my lewe het jy my lewe hel en ondraaglik gemaak en die Heer het vir my uitkomst gegee. Weet jy wat, ek sal nie meer in 'n grot sit nie, ek sal nie meer in my kamer wegkruip, ek sal nie alleen berge toe gaan om alleen daar te bid en bang te wees vir koort en vir mense en vir die kerke vir dood. Weet jy wat, ek sal nie vir jou gee wat jy wil hê nie, ek sal jou leen sal ek nie meer glo nie, ek aanvaar nie jou vrees en jou angst wat jy probeer in my hart saai nie. Weet jy wat, ek gaan vir God vertrou om my voete sterk te maak en my te stuur en dat hy deur sy gees die praatwerk deur my sal doen, en dan gee jy hom terug, wat hy aan jou gedoen het al jou jare terug. Denk jy, weet jy wat, is dit nie lekker om te dink, nou het jy dit in jou, om deur God sy gees en deur sy genade terug te gaan en te sê, weet jy wat, nou gee ek 'n bietjie 'n skepie van die ander kant af nie. Vertel jy, want daar's baie mense wat deur hel gaan, omdat Satan met hulle partytjie hou, en jy sit nou soos 'n dokter, met die graad in die hand, en met die krag in jou hart, in jou siel, in jou gees, met die gees van God in jou, om 'n verskil te gaan maak in mense se lewens. Jy kan onmoontlik nie in 'n kamer wil wegkruip nie. Jy kan onmoontlik nie alleen dit alles vir jouself hou op 'n berg gaan sit en alleen bid nie. Jy moet nou gaan. Jy is nie bang vir mense nie, man. Jy is nie bang vir Satan nie. God het jou nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van liefde, krag en selfbeheersing. 2 Timoteus 1:7. Jy is 'n koningskind. En sterf in jouself, hoe meer jy dit gaan doen, hoe meer gaan die krag van God deur jou manifesteer. Ja, jy kan die kanker genees nie, maar God kan die kanker deur jou genees. So as God vir jou sê, gaan Wilgers Hospitaal toe, gaan doen jy dit, en God gaan daai persoon genees. Jy kan dit nie doen nie, dis God wat dit deur jou doen. En dis wat Johannes die Doper sê, jy moet sterf in jouself. Hoe meer jy dit kan doen, hoe meer kan God deur jou manifesteer. En dis moeilik, want baie mense wil 90% in hulle self sterf, maar die ander 10% wil hulle nog so bietjie God speel. Hulle wil besluit wat van hulle lewe word. Jy's 'n lopende instrument vir God en vir sy koninkryk. En jy moet nou diensbaar en bruikbaar maak, en jy moet uitgaan om God te vereer en sy koninkryk, maar om terug te ploeg in hierdie land en hierdie wêreld. En weet jy wat, Satan het ons al genoeg partytjie. Kyk hoe gaan dit in Israel. Kyk hoe blind doof is hulle daar. Jy sien, hy kan, ek kan nie weet waar jy is, en jy kan nie weet waar ek is nie, maar ons het dit in ons om 'n verskil te gaan maak, indien ons dit doen in gehoorsaamheid. Jy moet gehoorsaam wees, dit waaroor het gaan. Jy moet gehoorsaam, kry jou op. Jy kan met God praat, jy kan met die Here verhouding, jy kan met die Here soveel van jou hart openbaar en saam met die Here praat. Hoe dink jy voel ek? Ek is al vir 60 maande amper wat ek God se stem eers kan hoor. Nou imagine dit. Imagine God vat vandag jou stem weg, en vir 60 maande, of vir 5 jaar praat hy nooit weer met jou nie, dan kyk jy waar jy opeindig. En dit wil vir jou sê, jy weet wat, nee, baie mense, ek sê altyd, hou kan nie saam met my praat, as hy nie my pad gestap het nie, want hierdie is nie grappies nie, is nie maanskyn en roos nie, maar elke dag as jy jou kop lig en wakker word, moet jy jou geestelik motiveer en inspireer, om God met passie te aanbid en dien, elke dag van jou lewe. Dit vat, effort, dit vat krag, dit vat motivering. Dink jy ek word nie aangeval met negatiewe gedagtes? Dink jy, vertel jy, ek gaan nie deur aanval nie? Dink jy ek het nie emosies nie? Vertel jy, ander mans, ek bedoel, jy kom by familielede, dan maak hy ons, daar Steven ook, hulle kry groot salaris, hulle ry mooi karre en hulle het groot huise, en weet jy wat, elke December dan het hulle paar bonusse wat hulle vir die televisies of sulke goeders koop, hulle kan hulle kinders bederf, hulle vrouens bederf met blomme en met geskenke, hulle gaan so af en toe weg op vakansie. Vertel jy, ek het dit nie.
Ek het dit nie, ek kan nie vir my vrou bosblok blomme koop of chocolates of my kinders wegvat op vakansies of nou sommer nou gaan bakroetery en R10,000 se televisie koop. Ek verstaan ek kan nie nou 'n kar gaan koop, ek kan nie 'n huis gaan koop nie, my hele naam is daarmee heen. En ek kry ookie salarisse vir wat ek doen nie. Ek werk nie soos 'n ander mens hier buite nie. So weet jy wat? Ek het 'n prys om te betaal. Ek offer van die eerste dag wat ek my lewe vir God gegee tot waar ek vandag met jou praat, offer ek op. Ek offer, ek het vir amper 3 jaar geen seksuele verhouding met my vrou gehad, juist omdat ek aangeval word in my gesondheid. Verstaan jy? Ek offer op met finansies. Ek het 7 jaar laas het ek salarisse verdien soos enige ander mensie buite salarisse verdien. Verstaan jy? Ek het verstaan jy kom jy tussen mense wat groot karre en bakkies en goeder is jy die verneder. Jy is die minste. Mense trap op jou, hulle lag vir jou. Jy's die gemors onder hulle voet. Hulle dink die ou, kyk hierdie flip en ou. Jy weet as hy die geestelike as hulle die Christelike geloof nie verstaan of die geestelike aspek van ons geloof, dan sal hulle vir self sê, kyk hierdie flip en ou. Hy kan nie eers sy vrou en kinders versorg nie. Sy vrou moet werk en vir hom sorg. Verstaan jy? So ek is soos 'n bloedsuier wat aan my vrou drink. Vertel jou hoe werk die wêreld en hoe probeer Satan my uitmaak as 'n stuk gemors terwyl ek weet dit wat binne my lewe. Ou Kari, jy moet nou mooi hoor wat ek vandag sê en God in die hemels my getuie. Die dag die Here vir my sê nou. Kan ek vir jou sê ek het die resep in my hart. Ek sal van Messina af tot in die Kaap Satan se regte oor hierdie land en oor die mense in Suid-Afrika wortel en tak uitroei. God hoor my want ek het dit in my. Hy het dit vir my gegee. Maar weet jy wat, al het ek dit in my, sien jy waar is ek, in my grot, in my huis, en ek gaan deur die grootste beproewinge, verdrukking en aanvalle hier buite, maar ek wag vir God, ek wag vir sy opdragte, en as hy my stuur, sal daar vrug en seën wees, as hy waar ek gaan, sit hy die woorde in my mond, en ek sal sy naam verheerlik, al doen ek nie alles wat ek dink ek moet doen, of wat ek kan doen nie, maar weet jy wat, al gebruik die Here vir my om net 1 of 2 of 3 of 10 dominees se lewe te verander, sodat hulle met hulle skape kan werk in gemeente, het ek my doel bereik. Ek is nie Jesus nie. Jesus het klaar die prys betaal. Ek hoef nie vir Satan te oorwin nie. Jesus het dit klaar gedoen. Ek vat net wat Jesus doen het en ek lewe dit uit hier na buite toe. Maar ek glo in dit wat ek glo en ek ken die geestelike krag van God. En partykeer val ek ook. Vertaai, ek maak ook foute. Ek sê ook dinge. Ek vertaai jy daar baie kere wat ek God teleerstel. Die Here hoor my. Maar weet jy wat, Satan het vir baie antwoord, maar die antwoord vir God se genade nie. Weet jy wat, daar waar ek in my kamer instap, as ek daar op my knieë sak, en ek begin bid, dan bid ek hierdie aardbol aan die brand. En die Here het al soveel keer vir my deurgekom, in my swakheid, in my seer, in my pyn, in my omstandigheid, wat ek teen God opstandig raak, soos Moses ook maar die rotse geslaan het en opstandig geraak het teenoor God. Ek is daar, ek steek my hand op, en ek was ook al opstandig, omdat ons nie verstaan, wat altyd om ons aangaan nie, maar weet jy wat, ek het 60 maande amper laas met die Here gepraat, so, weet jy wat, daar is soveel dinge in my hart, wat ek dra, wat ek nie met enige mens kan praat hier buite nie, nou weet jy wat, elke dag moet jy 'n sonneblom wees vir die wêreld, jy moet lag en jy moet bereid wees, elke dag op jou pos wees, om ander mense te help, terwyl jou eie lewe uit mekaar uitval, want jy is die minste, jy word gehaat vir wat jy doen, en dis dit, weet jy wat, of die Here met my praat, wil nooit weer met my praat nie, weet wat, dit wat ek doen, is al wat ek kan doen, en ek wil 'n sukses maak wat ek doen, en ek wil ten minste, as Jesus môre afkom, wil ek sê, sien jy waar ek is vandag, dit waar ek is, is die heel beste wat ek vir jou kan doen, die heel, heel beste, ek kon nie meer vir jou doen, ja, ek kan miskien bykie meer Bybel lees, en bykie meer effort in my Bybel insit, maar op die oomblik is my type attitude op die oomblik, dat ek kan die Bybel nou in hierdie 60 maande al 80 keer deurgelees het, dit sou my nog nie gebring het waar ek moet wees, vertel jy, ek bedoel, ek sit nog al die pad in die grot, en ek het kettings op my voet, en ek kan God se stem nie hoor, so ek kan 80 keer die Bybel deurlees, dit gaan my absoluut op die oomblik nie positief bevoordeel nie, verstaan jy, maar die Here vir my sê, my kind, begin rock and roll, oor 'n maand, 2 maande, gaan ons begin laat wiel, dan vat ek die Bybel, ek stof hom af, en ek lees hom gauw vinnig vir jou, 40 dae lees ek die Bybel deur, en God sal vir my die wysheid en kennis, my ontvanklik maak van dit wat ek moet weet, en wat ek moet gaan, en wat ek moet gaan doen, en dit wat ek wil vir jou sê, ek het my uitdagings, en Satan is besig, kom ek vertel jou iets, hy is besig met my, want hy soek my val, want jy weet wat, vir hom is jy 'n bedreiging, en jy het die resep in jou hart, om duisende, miljoene, biljoene Christene na die Here toe te lei, dit wat ek vir jou gedoen het, kan ek vir enige persoon hier buite kan doen, of jy voor my staan, of jy, wie jy ook al is, kom ek vertel jou iets,
doen allemaal bevrijding en voorbereiding en allemaal sonnebreise bevrijding, dan breek haar leven in die land uit. Hoor wat ek vandag vir jou sê. En dis hoekom, weet jy wat moet die ergste wees? Kom ek wil afsluit. Weet jy wat moet die ergste wees? Vir Satan om hier rond te dwaal, in die geestesrealm hier rond te dwaal op aarde. En ja, as jy kyk na die wereld, dan is die skaal heeltemal omgedompel na hom toe, omdat mense so in sonde verdrink en in sonde vasgevang is. Maar weet jy wat moet bad wees vir hom en vir sy koninkryk? Weet jy, Kari, wat moet vir hom bad wees? Om te weet, daar is mense, soos Koert, en soos Kari, en nog baie ander mense wat ek bedien het, wat weet wat die resep in hulle harte dra, op binnen sekondes, die hele mat onder hom en sy koninkryk uit te ruk. Ons het dit, God het dit vir ons gegee. Verstaan jy? En dit moet vir hom een worry wees. Verstaan, denk jy, ek word so aangeval vir love and charity. Weet jy wat, hy probeer my lewe hel maak, want dit is sy manier om my te probeer stop, Kari. En weet jy wat, ek sien om vir wat hy is, en dank God, hier die genade van God en die kracht van die Heilige Gees, het ek al geval, maar God tel my op, en hy gee my die oorwinning oor my vijand, en vir alles hulle saamtrek, om my totaal en al, wat hulle optrek, om my te verneder, en my tot te val te bring, om my tot stop waarmee ek bezig is. Maar die Heere rig my op, en weet jy wat, dis al, hierdie pad wat ek stap, is al alleen pad, dis een baie eensame pad, want jy kan elke ou wat op jou pad kom, kan een bedreiging wees om jou tot de val te bring. Jy krij nie die ondersteuning soos om Angus Bach en hulle om jou, as jy in hierdie dieptes werk nie. Jy krij nie financiële ondersteuning nie, jy kan hierdie werk nie vir geld doen nie. Ek sê dit altyd, ek maak geen dominee, pastoor, leraar, priester, profeet, ek maak niemand sleg nie, maar my hart weet ek, jy kan nie die werk nie vir geld doen nie, jy kan nie geld op die siel van God sit nie, jy kan dit nie doen nie, as God my uitstuur, sal hy deur enige persoon werk, om vir my geld in die hand te stop, om my werk te gaan doen, en dit wat ek wil vir jou sê, dit is, die Heere, het vir my sê, jakkels het gaat, die voels het nes, die sê van die mense, het eers een plek gehad, om sy kop neer te leen nie, en weet jy wat, nee, daar die Heere vir my geleer, jy is afhankelijk van niks en niemand, jy beweeg onder geen mens, geen kerkinstansie, sy skade weer nie, en dit, ek kan gaan net waar die Heere my stuur, en ek gaan praat, of het met jou is, met jou ma, of het met jou kerk is, of wat het doem nie, of met Cyril Ramaphosa, ek stap in, ek geef vir jy die woord, ek draai om en ek loop, of jy dit vat of nie, en dis wat, weet jy wat, niks en niemand kan my niks doen nie, want ek het niks nie, ek is net een vreemdeling in die wereld, verstaan jy, en ek het niks om te verloor nie, ek het geen bekommernisse nie, ga werk jy vandag uit, kom ek sê ek het 20.000 rand een maand verdien, kom ek sê ek het 20.000 rand een maand verdien, elke maand vir 7 jaar, gaan kyk jy gauw hoeveel geld het ek al in die koninkryk van God ingevas, mense wil nie my werk heen nie, mense wil nie doen wat ek doen nie, hulle wil nie my werk heen nie, want weet jy wat nie, daar is geen voordeel om dit te doen vir mense nie, mense kyk na werelds, na karre en huise en geld en om die meeste te hee hier buitenkant, waar ek dit nie het nie, en ek het vrede in my hart daarmee gemaakt, en ek dink, as jy vanaf vir my sê, Koert, wat pla jou die meeste, wat is die, wat mis jy die meeste, wil ek vanaf vir sê om met God te praat, my stem, nou weet jy wat, die dag toe die Heer met my praat, en voel het, of die helfte van my lichaam uitgeruk is, nee, omdat ek die verhouding nie meer het nie, nou elke keer kom daar uitdagings op my pad, op my lewe, of het nou door my familie is, of door wat ook al op my pad kom, en ek moet, volgens die woord van God, moet ek die woord verkondig, en jy moet sterk staan, en jy moet op jou pos wees, en jy moet, jy vertel jy moet die situasie so mooi lees, en seker maak dat jy onpartydig is, en dat jy mense nie seer maak, en dat jy sensitief is vir hulle harte, en op hulle vlak sak en voete was, en van onderaf oppraat met so'n persoon. Kom ek vertel jou iets, dit is harde werk, dit is al wat ek vandag vir jou sê, ek sê altyd vir mense, wil jy die Here dien, jy moet hier waar ek met jou praat, moet jy bereid wees om te sterf vir God en sy koninkryk, dan is jy op die rechte plek. As jy vandag omdraai en sê, Here, ek is bereid om te sterf vir jou en jou koninkryk, dan is jy op die rechte plek. En kom, ek vertel jou vandag iets. Partij keer gaan die woorde kom so vinnig uit die mense mond uit partij daar. Weet jy wat, daar is 'n prys om te betaal. Dit is 'n harde pad om te stap hier. Hier is nie grappies nie. Maar weet jy wat, baie mense haat my hier buiten. Ek het baie vriendin, ek het baie familielede verloor vir die werk wat ek doen. En dit is een eensame pad hierdie. Maar ek kan vandag vir jou sê, weet jy wat een eer en voorreg is om te weet, God het jou opgeroep vir een spesifieke doel in aarde, op hierdie aarde, om te weet, hy vertrou jou,
as een mens, dier sy geest wat in jou leven, vertrouw in jou, ja, jou eie ek kan nog steeds een rol speel, wat jy sê, man, ek weier het, ek gaan het nie doen nie, klaar, end of story, cheers, ek het nie nou tyd vir die nonsens, ek gaan nou die wereld, ja, jy kan het doen, wat hy ons sê dit, God het ons eie vrye wil en keuse gegee, maar weet jy wat, nee, as allemaal net die wereldse goed najaag, en alles wat lekker is in die leven, wie gaan die job doen, Kari, wie gaan die job doen, en dit wat ek vandag vir jou wil sê, wie gaan die job doen? Moet Koert Jordaan alles doen, of gaan jy jou kruis optel en sê, Here, ek verstaan het beter, dat ek verstaan, ek het nog baie om te leer, weet jy wat, ek is bereid om te leer, en ek weet, jou leven het in een kwestie van een paar weke totaal en al verander, en jy het al soveel ingeneem, en terwyl jy geestelik oop is vir God en vir sy koninkryk, is Satan ook daar, want jy is geestelik oop, en van alle kante af het jy, Satan wil ook gedagtes in jou kop plaas, en jou die mekaar maak, en jou mismoedig maak, en dink jy kan het nie doen, ek sê vandag vir jou, jy kan enige iets doen, die Bybel is jou getuie, gaan kyk na al die profete en die priesters en die apostels, gaan kyk wat het die manne gedoen hier buiten kan, hulle kan enig iets doen, jy tot alles in staat, die God vir jou kracht gee, want as God vir jou die opdracht gee, dan gaan hy iemand genees dier jou, of hy gaan demone uit mense uitdryf dier jou, en dit wat ek wil vandag vir jou sê, weet jy wat, tel jou kruis op, help jy sit terug, en jy dink dit is te veel gevra, vertel jy, Koert kan nie alles doen nie, En ek kan nie weet waar jy is en jy nie by my, dit nie waar ek is nie. Maar ons kan bid vir mekaar en mekaar bemoedig ondersteun, maar die beste van alles, ons kan voluit vore toe gaan. Vertel, hier, ek het ook die maanskyn in roos, en ek het nie lekker nie. Hierdie, ek het nie oom Angus Bagginse bediening wat jy op hande gedra word en dag en nacht financieel geondersteun word en die hele wereld vol reis nie. Ek het dit nie. Ek het dit nie gekry nie. My bediening, ek gaan hel deur vir die werk wat ek doen. Maar dit was Godse wil vir my leven, en so be it, solang die Heere vir julle word, ek wil nooit in die hemel instap, en weet jy wat ek kon meer gedoen het nie, ek kan nie dit doen nie, ek wil nie daar instap en wegkruip vir die manier hoe ek my bediening gedoen het nie, ek wil daar instap en ek wil rarig trots wees vir wat ek gedoen het, en die Heere verheerlik, en weet, God het dit raak gesien, en hy gaf vir my sorg, en hy gaf vir my sorg, skies hierdie voorraas, ek is bezig om vleis te braai, terwyl ek met jou praat, skies toch, ek stap nou net weg van die voel af, maar wat ek probeer vir jou sê, jy moet nooit skaam wees nie, en dis ook, wat het jy om te verloor, sê gou vandag vir my, wat het jy om te verloor, jy het niks, jy kan dans, jy kan sing, jy kan die wysheid woord van wysheid, jy kan gaan waar God jou stuur, en jy kan siele na God toe wen, jy het dit, jy het niks om te verloor, jy soos ek, wat het jy om te verloor, niks, en dit is waar ek is, ja, verstaan jy, en dit, jy gaan aangeval word vir die werk wat jy doen, vir die Here. So ek wil vandag vir jou inspireer, en ek wil vandag vir jou sê, dat soms dink jy kan nie, ek sê vandag vir jou, jy kan, want God doen het deur jou, en vertel, jy moet nie die leens van Satan glo nie, God het die hele wereld en alles gemaakt in 6 dae, die 7e dag het hy gerus, wat kan hy deur jou doen, daar die Heere vir jou sê, hy kloof die Jordaanrivier op, kyk hoe hy die see oop gekloof met die Israeliete wat daar deur staan, hy het dit, hy kan het doen, denk jy Satan wil ons moet die type wonderwerke doen op die oomblik, nee, want as ons die type wonderwerke begin doen in Suid-Afrika en die rest van die wereld, kom die hele wereld tot inkeer, so dit is baie baie makkelijk. Satan wil nie, God moet het dier sy kinders doen nie, vertel jy, want automatisch dier ongeloof is baie mense in sonde vastgevang, baie mense glo nie eers in God, hulle is atheïste, hulle glo eenvoudig eindelijk in niks, omdat hulle eie God is nie, maar laat die Heere begin hy wonderwerke doen, wat hy dier sy apostels en sy profete gedoen het in die Oud Testament en Nieuwe Testament, daar sal jy sien hoe rock and roll die wereld, en dis dit, God is God, vertel jy, dit is soos binnenlanders, hy is die editor van binnenlanders, van die wereld die buiten, en wat hy besluit staan vast, hy het die story geskryf, jy kan of deel wees van die story en dinge doen, soos hy vir jou sê jy moet het doen, of jy moet ja, jy kop volg in woestijnwereld toe gaan, as jy nie wil hoor nie, dan gaan die walvis jou kom insluk, soos met Jona, verstaan jy wat ek vandag vir jou sê, ons wil dinge anders te hee, ons weet God kan binnen sekondes hierdie hele wereld op sy knie neersit, en dit wat ek wil vandag vir jou sê, God kan het doen, hy kan het doen, maar op die einde van die dag, nee, hy het sy manier hoe hy dinge doen, en jy gaan of volgens Godse perfecte wil beweeg, of jy gaan het los, dis jou keuse, maar jy het een kruis wat hy vir jou gegeet, en hy het het op jou skouers geplaas, omdat hy weet, jy kan het doen, jy is die type mens wat een sukses sal maak daarvan, jy het niks om te verloor nie, Carrie, en dis ook al vat rustig, raak, laat jou emoties gaan, en vertrou vir God, jy kan nie, maar God kan het deur jou doen, so hoe meer jy uitsterf, volgens Johannes 3,
die doperse woorde. Hoe meer jij uitsterf, 100% sterf, hoe meer kan God dit deur die doen. Onthou, jy kan nog Godse stem hoor. So die hele tyd die Here saam met jou, wat saam met jou beweeg en jou leiding gee. Sit jou vandag in my skoene, dat God gou vir 60 maande met jou praat, en wil ek sien waar jy is. En dis ook ek vandag vir jou sê, jy het nie nodig om te huil nie. Jy het nie nodig om op te gee nie. Jy het nie nodig om op te hardloop en onder 'n boom te gaan sit nie. God is met jou, hy saam met jou. Weet jy wat het jy om te verloor? Absoluut niks. Jy kan wonderlike werk gaan doen, omdat jy koningskind van God. Jy het alles verniet ontvang, gaan deel het uit verniet en weet daar is mense wat lief is vir jou, wat bid vir jou, wat daar is vir jou, baie belangrik. Alright, jammer my voice net is bietjie lang, maar dit is baie inspirerend volgens my en dit is wat die Here op my hart druk om vanavond met jou te deel. Wees geseend in die Here Jesus Christus, ons gesels dan gou weer, hoor, dankie vir die lekker gesels, shalom, bye bye.